Ja, kom ons gesels 'n bietjie oor Rudy Rousseau se nuutste video. Vandag is die 25ste Junie 2026. En wat interessant is, ek het die video deurgescroll, want die opskrif het my getrek. Die opskrif is: hierdie nuwe siener profete deesdae, julle gaan gestraf word oor die onwaarhede wat julle versprei. Nou ja, nou Rudy Rousseau beskou my as 'n valse profeet en Gustav en Wynand, ek meen ons is nou almal valse profete. So ek verstaan na wie hy mik. Dis mos so 'n hond wat so, kyk, wie skry mos honde, as jy verby hom loop, dan doen jy jou niks nie, maar van agteraf kom hy, dan byt hy jou so aan die bobeen. Nou ja, Rudy laat my dink aan so 'n hond. So hy het hierdie opskrifie neergesit. Ek dink toe, wow, laat ons net gaan kyk wat sê die man. Ek meen, daar moet iets binne in die video wees van amper 'n uur. So ek het hom vinnig deurgescroll en daar was net mooi niks. Reg? Niks, niks. So ek dog toe nou maar, waar is die valse profesie? Hy moet mos nou iemand aan die kaak stel. Want dit wat hy daar ingesit het was, Boy Moesman sê so, daai is 'n klomp soundtracks wat hy saamgevoeg het om 'n nuwe videoetjie te maak, sodat hy 'n plasing kan maak met die clickbait opskrifie. Jy weet, almal gaan kyk vir die valse profesie. Dan kyk almal die video deur en niemand is niks wyser nie. Ja, nou maar dis skelm, dis skelm. Nou ja, hoe dit ook al sy, nou toe ek vir Rudy vra, ek skryf toe in die kommentare, né? Skryf hierso. Ek sê werklik Rudy, wil jy nie vir ons uitwy oor die valse sienergesigte nie? Ek meen, as die man sê, daar's valse profete en daar word nuwe goed gepraat van siener wat nie waar is nie, sê net vir ons, waar is dit? En nou sê hy vir my, gaan kyk in die spieël, hoe lyk 'n valse mense, dis waarom jy onder 'n valse naam skryf, dis om van te ween. Nou ja, toe sê ek vir hom, luister my ou maat, ek is so bekend onder die volk, jy moet net vat net die internet, dan gaan jy dit sien. Ek was 6 weke aanhoudend in die koerant, is dit in 2021, toe ek gepraat het teen die jab, en toe was ek reg. Toe was ek reg. Die inligting kom vandag uit, ek is reg gewees. Ek is een van die min wat gewaarsku het in die land, reg. Toe vra ek vir hom, jy weet my ou maat, jy dans nou onder die onderwerp. Die opskrif van die video is oor 'n sogenaamde nuwe sienerprofete. Toe verduidelik vir ons wie is vals en hoekom jy so sê, anders is jy net besig met lieg en clickbait. OK. En hy kom met 'n lang antwoord uit, hy doen nou die toi-toi. Jy's een van 'n paar wat dink julle kan sieners visioene uitlê en net hy alleen kon dit doen. Wow. Nou wie is Rudy? Wie is Rudy dat hy nou so 'n uitspraak kan maak? Wie is Rudy? Jy sien nou, die groot probleem is hier. Kyk, hy het dit teen oom Adriaan Snyman ook gehad. En hy het vreeslik gal gebraak oor oom Adriaan Snyman en hy het professor AWG Raad ingesleep in video's waar hulle dan nou so saam gal braak oor Adriaan Snyman. Maar AWG Raad het self boeke saamgestel om sieners se visioene te probeer uitlê. Ja, onder andere, ek dink die Vaandel, nee, die Vierkleur Wapper weer, was 'n boek wat hy geskryf het. So, maar dit het ou Rudy Rousseau op sy kanaal gehad. Hy het met Raad gepraat hier, daar en oral. En ek het die video's gaan luister, dis 'n klomp sinnelose inligting wat hulle daar gesit het. Dit help ons vandag nie, dit help ons nie met hierdie dreigende rasseoorlog wat kom in die land nie. Dit is van nul en geener belang nie. Dis sinnelose, uurlange, uur en 'n half lange gegorrel. Reg? Behalwe natuurlik dat dit Gustav Muller swart smeer en oom Adriaan Snyman swart smeer, en ons wat praat oor siener swart smeer. Want hoe sal ons nou weet? Ons weet dan nou niks. Siener is die enigste een wat sy visioene kon uitlê. Toe dink ek, dit is mos nie waar nie. Luister mooi, toe vra ek vir hom, Rudy, wie het vir jou gesê siener is die enigste een wat sy visioene kon uitlê? As siener dan 'n godsman was, en lyk vir my Rudy glo dit, en as sy visioene van God afgekom het, en dis van die Heilige Gees afgekom, dan is dit mos logies dat God in hierdie tyd deur sy Heilige Gees ook vir ons die uitleg van daardie visioene sal gee. Nie waar nie? Of is ek nou verkeerd? Toe sê ek, maar die probleem met jou is jy het geen idee wat in die siener se visioene staan nie. Hy het dit sopas vir jou erken. God het jou blind en doof gemaak, so jou begrip is 'n ronde nul, wat waar is. En ek daag jou uit, wys ons. Maak sommer 'n video waar jy wys waar ek en Gustav Muller valse profete is. Toe groei 'n ruggraat. Ek wil sê groei 'n paar eiers. Broer Rudy Rousseau, reg? En dit is waarmee ons sit met die volk. Jy sien, Rudy Rousseau het vir jare video's gemaak om die volk te pacify. So hy is die, wat ons noem 'n dummy. Jy weet, as die baba skree, dan sit ons die dummy in die mond en sê, luister, suig die dummy. Dan voel jy beter. Reg? Maar ons gee nie die baba kos nie. Nou ons, ek en Gustav en Wynand en die ander wat waarsku oor hierdie krisisse wat kom die laaste amper 10 jaar, Gustav Miller vir meer as 20 jaar, waarsku oor hierdie dinge wat kom. En nou is hierdie dinge hier. Hierdie dinge is hier. Nou is ons die valse profete. Laat ek julle sê, ouens soos Rudy Rousseau. Rudy, luister mooi wat Deborah vir jou vandag sê. Ons gaan die tribunale hou. En ek gaan daar wees. En ek hoop jy is ook daar. Want ons gaan hierdie dinge praat by die tribunale. Reg, want julle het bloed aan julle hande. Jy en die wat soos jy gejap, jap, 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 jap het oor ons wat gewaarsku het. En weet jy wat die beste is? Van oorsee af word daar gewaarsku oor die verskriklike doodsgevaar waarin hierdie volk gaan in hierdie tyd. Maar ons mag nie praat nie, want net Siener het geweet. Net Siener het geweet, dis 'n leuen. Die Heilige Gees is almagtig. Hy is God alleen. En hy het vir ons baie duidelik uiteengesit. Maar hy het nie vir Rudy Rousseau gegee, die inligting gee nie. Hy het Rudy Rousseau blind en doof gemaak soos in Ekskuus tog, my alarm. Nou ja, ter wille van Rudy Rousseau, né? Ek wil dit hierso sit. Gaan dit hierso sit. Ter wille van ou Rudy Rousseau en al die ander sotte wat hierdie redenasie het. Ek gaan nou dit wat ek gegee het, want ek wil dit nou net sê. Kyk, hy het baie te sê. Kom ons lees net gou die laaste bietjie wat hy sê. Hy sê, jy's besig om my volk te belieg en te maak of jy dit nou kan doen. Ek kan dit doen. Ek kan dit. Ek is een van die min mense in die land wat weet en sien wat in sienerrang gaan. Ek het 59 voorlesings uit die sienerboek gemaak. Ek kan sy visioene uitlê. God het dit vir my gegee. Jy soek aandag op die verkeerde plek. Regtig. Rudy Rousseau is die een wat leuns vertel. Dis nie ek wat leuns vertel nie. Hy vertel leuns in sy video's. En as die skoen jou pas, trek hom aan. Die volk is gatvol vir jou en die res het 'n klomp stront versprei oor siener. Maar Rudy Rousseau weet glad nie wat in siener staan nie, want God het hom dom gemaak, blind en doof. Nou ja, en toe beskuldig hy my, ek is soos ou Daisy de Melker, mense op sy groep is goedgelowige mense. Ja, kyk, en Rudy Rousseau buit hulle uit. Om vir hulle te sê, suig die dummy en bly stil, daar gaan niks gebeur nie. Ja, ek het valshede oor siener gaan, ons gaan gestraf word. Ja, nee, ons gaan kyk wie gaan gestraf word, ons gaan kyk wie by die tribunale sit. Jy gaan daar wees, mag God gee dat jy daar wees, want ek het baie te sê dan. Nou ja, Deborah gaan gou vir jou 'n lys gee van wat ek gesê het. Natal sal 'n kookpot word, blanke sal vlug uit Natal uit, kaalvoet met die klere aan hulle lyf, die lyke sal lê op die straat en niemand begrawe nie. Groot drama kom vir die Noord en Oos-Transvaal, die terrie sal inkom oor die grens en moord en verwoesting saai. Gauteng sal brand, mense sal verdryf word uit hulle huise en grondhaweloos sal die volk vlug Noord-Kaap toe. Ons wag nou vir die arrestasie van 2 boerewagters op die muur. Ons sal dit sien hier in Gauteng. Groot nuus, voorblad op die rapport en ineenstorting van 'n groot blanke organisasie, sy leiers word toegesluit en aangekla. In daardie tyd lyk dinge al so sleg. Suidlanders roep 'n onttrekking uit. Volk kom groot bymekaar in die ooste van die Vrystaat. Die moord op die Spaanse koning. Groot kragonderbrekings in die land. Aardbewings deur Kaapstad, Koeberg ontplof. VSA troepe moet kom help opruim. In daardie tyd onttrek die volk. Zuma word vermoor en die Zulus ruk op Johannesburg toe. Land in chaos, buitelanders vlug uit op vliegtuie, lughawens word gesluit. Lockdowns, padblokkades, aandklokreëls kom, ekonomie stort in een groot griepuitbraak. They will burn everything. Groot staking en in daai tyd die nag van Johannesburg, die lyke lê op die strate. Noord-Kaap word 'n veilige hawe onder die Suidlanders se bestuur. Blanke vlugtelingkampe oorleef daar met buitelandse hulp. ANC regering reël met Brittanje dat Britse troepe inkom om hulle te kom help teen blankes. Ons sien 'n groot terreuraanslag op die Britse koningshuis. Doringbos regering kom en implementeer die B-system vir 'n kort rukkie. Marburg uitbraak kom saam met die B-system. En dan oorhandig hulle ons aan die Chinese. Met die VSA en Duitsland se hulp dryf ons hulle uit. Nou ja, ek het dit nou gegee. Ek het dit op Rudy se blad ook gaan pos. Toets my daaraan, volk, toets my of ek 'n valse profeet is. Kom ons kyk hoe speel hierdie dinge uit.